Na die sondeval was ons ver weg van hom af. Maar as gevolg van die sacrifice, die opoffering wat hy gemaak het, kan ons nou baie naby aan hom wees. En hy sê nie vir ons, omdat ek naby aan jou is, gaan jy alles net die eerste keer kan regkry nie. Wat hy wel vir ons sê is, ek gaan saam met jou nou deur hierdie ding kan gaan. Hy sê nie vir ons, van nou af alles wat jy gaan aanpak, gaan die eerste keer suksesvol wees nie. Nee. Hy sê, maar ek gaan dit saam met jou doen. Al wat God wil hê, is om saam met ons te wees. Hy sê, my kind, my plan van die begin af, ek wil net by jou wees. And he showed up. He made a way.